Nou, met je man. Alsjeblieft, net een beetje met jou aan de slag af, ons getuneerd. Die ander het nie moeilikheid gemaakt, nie. Hulle was gehoorsom. Die dat ek genadig was en hulle laat leef het. Maar jy stout. En stoute meisies verdien nie genade nie. Jy is siek. Stoute meisies wat siek is. Wat jou verskoning, hè? Het die meisies jou op school getarf? Was jou mamie een dominerende monster? As jy denk hierdie is nou daardie oomblik, waar jy my sielkundige motiverings genadeloos gaan uitpak en my tot 'n bibberende hoopie mens gaan verminder, omdat ek nie die waarheid van jou aantuigings kan verwerk nie. Dit is ek baie jammer om jou teleur te stel. Die meisies het my nie getarg nie. En my mamie... My mamie was 'n liewe mens. Kom dan, Henk. Kom. Ek het net gegee wat hulle wou hê, Christine. Hoekom anders is 'n pompom dan 'n pompom? Maak nie saak wat hulle vir jou of jou maatjie Jana gesê het nie. Ek weet hulle het baie geniet. Jy het hulp nodig. Nee, Christine, jy is die een wat hulp nodig het en het ongelukkig nie gaan kry nie. Draai om op jou maag. Op jou maag. Hanner laat leef, Christine. Hanner laat leef. Maar ongelukkig nou vir my en jou saam. Dit is ons laaste keer. Dit is jou laaste keer vir altyd. Plaas jy weggebly het. En nou moet jy saam met haar gaan. Goeie net aan mis. Die regte gedink ek sou stupid genoeg wees om sonder backup te kom. Gooi neer daai mes. Dis nou jammer. Dit sou 'n magnifieke einde gewees het. 'N Ware klimaks. Ek het gesê gooi neer daai mes. Jy op die grond. Kom, hoe jou?